echelon insetsel word aan jou gebring deur Deloitte. Vir innoverende denke en deeglike strategiese beplanning, gaan na Deloitte. Moneyweb, wat verantwoordelik is vir RSG geldsake, doen tans 'n potgooi reeks oor sake en ander leiersfigure. Die gesprekke, getiteld Hoër Echelon, word volledig in video- en klankformaat op die Moneyweb webtuistes geplaas. Om na die klankgreep te luister, gaan na www.moneyweb.co.za. Om na die video te kyk, gaan na youtube.com/moneyweb. Ons gas in hierdie Hoër Echelon gesprek, wat op Dinsdag 18 Desember opgeneem word, is Magnus Huystek, beleggingsstrateeg en direkteur van Brandhurst Wealth Management. Goeiedag Magnus en welkom by RSG Geldsake en Moneyweb. Baie dankie, goeiemiddag. Jy is natuurlik geen vreemdeling hier op RSG Geldsake nie en het al baie keer met ons gesels oor beleggings en luisteraars gehelp met hul persoonlike finansies vrae. So eerstens sal ek graag wil wegspring en kyk na die begin van Magnus Huystek se story. Ek sien jy was in Help Mekaar in Johannesburg op skool en het jou BA honeursgraad aan die Rand Afrikaanse Universiteit verwerf. Vertel ons 'n bietjie meer van waar jy groot geword het en watter invloede in jou keuse van beroep ingespeel het. Dit vat een mens natuurlijk baie jare terug en ek is gebore in Johannesburg, groot geword, hier so skool gegaan, selfs my weermagopleiding baie naby aan Johannesburg gedoen, so ek is gebore en getoe af, Johannesburger. Na op elkaar, Rautu, wat net om die draai was, en toe daarna, en ek spot altyd, as ek vir mense vertel, hulle vraag my, waar het jy begin in die beleggingswereld, wat was jou eerste werk? Dan vertel ek vir mense, my eerste ambtelike werk, en dit is nie 'n grap nie, was by die Johannesburgse slagpale. Ek kon nie werk kry nie, en ek het toe gaan werk by die slagpale. En my taak was om die beeste en die skape te tel, wat die boere van die Karoo gestuur het, en afgelaai het by die slagpale. Het was 'n baie moeilike werk, want jy moes die pote tel en deur vier deel. En as jy ongelyk kan nommer kry, want jy weet, daar is iets fout. Klink my nou 'n goeie wiskunde agtergrond wat jy daar het. En van toe af is ek journalistiek toe by Beeld begin, as eerst as 'n sportverslaggewer en toe na die ekonomie toe. So ek is al 'n geruime tydjie in die beleggingswereld, amper meer as 30 jaar. Hoe die skuif van sportverslaggewer na beleggingsverslaggewer gebeur? Dit is weer eens maar, daar was 'n fakture by Beeld algemeen toe sport, maar my belangstelling was beleggings, want ek het ekonomie geswat. En toe daar vakature open is ek, en David Meads was die met my eerste baas en baie vir my geleer en dit het naderhand my passie geword. Goed, dit was in 1976. Dis korrek, so, ja. Hoe het die finansiële journalistiek verander van jou eerste nuwe dae by Beeld as finansiële verslaggewer na nou? Dit, jy weet, as jy terugdink hoe jy jou inligting gekry het, nommer 1. Daar was nog die tikkermasjien, wat jy gaan sit in langs een masjien, wat vir die aandelepryse bijvoorbeeld uittik, een na die ander, en kom hulle so deur hierdie masjien. En dan het jy natuurlik fakse gekry en telexe, so dit was 'n baie, baie starige proses, en as iets dramatisch gebeur het, nie soos vandag waar het oombliklik gebeur, en dit kon 'n paar uur gevat het, voordat dit versprei is, en dan van jou as journalist, tot die drukpers, tot die koerant, kon daar tot 12 ure vertraging wees en dan in die markte reageer. Vandag is dit oombliklik, so dis die spoed van kommunikasie wat jy waarskynlik die vernaamste is. Nou, na die Beeld was jy uiteindelik beleggingsredakteur by The Star. Hoe die skuif van journalist na beleggingsstrateeg gebeur? Wat was jou beweegrede? Ek was vir baie jaar, omtrent 8 jaar lank, sake en beleggingsredakteur by The Star, wat natuurlik baie lekker was om in die Engelse gemeenskap in te beweeg. Weer eens gefokus op die beleggings. Ek het begin met beleggingsseminare vir die Star. Ek het toe ek die eerste radioprogram begin doen oor 'n inbel radioprogram op Radio 702 in 1987. Dit was baie suksesvol. En op 'n call 1993-94, wat redelik kenmerkend is van die besluit, het ek besluit, daai dag, my 40ste verjaarsdag was op pad, gaan ek vir die rest van my lewe in journalistiek bly, of gaan ek vir myself werk? Ek het besluit om vir myself te gaan werk, ek het die blootstelling gehad aan beleggingsmarkte, ek was by 'n paar Wêreldbank en IMF vergadering, so daarom so 'n halwe idee gehad, wat aangaan in die wêreld, en van journalistiek geskuif na die beleggingsadvies arena, wat op sigself in 'n redelike dramatiese omwenteling was om plaas te vind, en daai dae was die beleggingswêreld
oorheers deur die versekeringsmaatskappye. Dit was versekeringsprodukte, dit was polisse, dit was baie langtermynprodukte. Daai produkte vandag sal nie meer goedgekeur word nie. Hulle was so gekant teen die belegger. Dit was alles ten gunste van die advies van die versekeringsmaatskappy. So daai dae is gelukkig verby. Ek het onmiddellik aanklank gevind met die effekte trust, die groei van die effekte trusts. En ek het gesien dis die toekoms van beleggings in Suid-Afrika. So ek was redelik gelukkig om daai golf te vang. Soos wat beleggers toenemend geskuif het van die lewensversekeringprodukte na die kollektiewe beleggingsinstrumente van vandag. En wil my voorkom, jy is redelik passievol oor persoonlike finansies. Is dit belangrik vir Suid-Afrikaners om ingelig te wees oor hulle geldsaake en hoe om die beste bestuur vir finansiële onafhanklikheid te kry? Dis van uiterste belang en ek praat gewoonlik op die radio, op seminare. My blootstelling was toevallig, my ouers het was die enigste Afrikaners in 'n baie Joodse gemeenskap. Hoekom my pa daar wou gaan bly, weet ek nou nog nie, maar ons het in Sydenham groot geword wat 'n baie groot Joodse gemeenskap was. Wat vir my 'n blootstelling gegee het aan die Joodse gemeenskap en hulle bekendstelling aan beleggings vir hulle kinders. En ek onthou my maatjies met wie ek gespeel het op 10, 11 en 12, hulle het gepraat oor aandele wat hulle al koop op daai dae en ek het nie idee gehad daarvan nie. So dit my baie geprikkel hoe daai gemeenskap intens belang gestel het in beleggings, besigheid, aandele op die beurs et cetera. En miskien was dit toevallig, maar dit is waar dit begin het. Want jy is tans direkteur by Brenthurst Wealth Management. Wanneer is Brenthurst op die been gebring en van waar die naam? Dis nadat ek my eerste besigheid aan Citadel verkoop het, is ek vir 'n jaar of twee op my eie. En toe die besigheid net in vlam gevat en ek het aanvanklik gedink ek sal die sake bestuur van 'n paar van my groot kliënte, maar die besigheid het ontplof. En toe moes ek 'n naam uitdink en ek het toe gaan navorsing doen oor die naam Brenthurst, want die Oppenheimers se familie tuiste hier in Johannesburg is Little Brenthurst. En ek het hulle het nie die naam gepatenteer nie of geregistreer nie en ek het toe die naam by iemand anders gekoop wat al reeds die registrasie gehad het en ek het hulle 'n klein fooi betaal en Brenthurst is in 2004 begin en vandag, jy weet, het ons kantore landwyd, ons bestuur 'n paar miljard rand se bates en ek is baie gelukkig in die sin hoe goed Brenthurst tans doen, want ons is baie baie onafhanklik wanneer dit kom by ons advies. Ons is baie trots daarop, want baie baie advies in Suid-Afrika, daar's 'n soort van 'n verskuilde afhanklikheid. Jy dink jy werk met 'n onafhanklike adviseur, maar as jy weer sien, balans jy maar weer by een van die groot groepe. So ons is baie trots daarop. Dit is een van die goed wat ek wou vra. Dit is 'n bedryf waar daar baie gevestigde finansiële diensverskaffers is. So dit is een van die voordele om 'n private kleiner maatskappy soos Brenthurst te hê, maar is daar enige uitdagings wat kom teen die prys van hierdie onafhanklikheid? Somtyds gaan jy koppe stamp met die groot instellings en somtyds is dit ongemaklik en ek wil nou nie name noem nie, maar daar is gevestigde belange, hulle het 'n belang dat sekere fondse of produkte bemark word en jy kritiseer daai produk, veral op met die medium soos radio of die pers. Hulle hou nie daarvan nie, maar somtyds moet jy sê, die ons maak droog en daar is daadwerklik gevalle van fondse, fondsbestuurders of produkte wat defektief is en nie in die beste belang is van die kliënt nie. As jy sake doen met 'n agent of 'n tussenganger wat verpligtend diens moet lewer aan so 'n instelling, gaan jy nie dieselfde kritiek kry nie en dis nogal redelik algemeen in Suid-Afrika nog. Ek sien jy het al heel party boeke neergepen op jou eie of saam met 'n mede-auteur. Making Money Made Simple, The World of Money, Retirement, The Amazing and Scary Truth. Is daar nog 'n boek of twee op pad of is jy nou eers klaar daarmee? Nee, ek is nie. Deel van hierdie vakansietyd wil ek juis een van die boeke klaarmaak oor wat soort van nog 'n hoofstuk in die aftrekkrisis. Die boek wat ek saam met Bruce Cameron geskryf het 12 jaar gelede, het toe al begin praat van die krisis in aftrekbeplanning, langer lewensverwagting, mense tree te vroeg af met te min geld, etc. En as mens kyk na die statistiek, die absolute ontploffing in lewensverwagting sedert daai boek geskryf is, dan was ons te konservatief in ons aanduidings van wat gaan kom.
as ek vandag kyk na wat gebeur, dan sê ek die krisis is baie, baie groter as wat ons 12 jaar gelede gedink het. En mens moet wakker word. Hulle tree nog steeds af met een 1960 model, wanneer hulle met een 2015 model moet aftree. En dit is waar we die jongste boek gaan. So die vreesaanjaande waarheid was toe nie so, is toe juist meer vreesaanjaand? Wel, ek lees toevallig vandag op een van die webblaaie dat jou gemiddelde levensverwachting in Brittannië is totaal onderskat, in die sin dat selfs 20 jaar gelede het hulle gesê, ja, levensverwachting is om nog met so'n jaar of twee toeneem. Dit het in 20 jaar met amper 7 jaar gestyg, wat 'n verskrikwekkende syfer is. Die grootste groep in mense in die demografiese spektrum is mense ouer as 80 vandag. So, kinders wat vandag gebore word, het 'n baie, baie goeie kans om 100 plus te wees. So, die implikasie daarvan is so enorm. Ek kyk vanuit die finansiële oogpunt, maar daar is 'n sosiale komponent, daar is soveel komponente aan hierdie statistiek wat nou rugbaar gemaak word dag na dag in terme van werke, hoeveel werke gaan jy in jou lewe hê, hoeveel keer gaan jy getroud wees, jy dink in terme van wanneer gaan jy aftree, selfs vir die state, die groot state sit met enorme sosiaal-politieke probleem, hulle skuif nou wel die aftree ouderdom stelselmatig op, maar hulle erken nou, dis te laat, so ons gaan in die toekomst praat van een nie aftrede. Mense gaan eenvoudig sê, ek het nie geld om af te tree nie. My keuse van werk, my keuse van 'n beroep, gaan bepaal word oor hoe lang kan ek hierdie beroep nog doen. En dit gaan ons toenemend sien in die toekomst. Maar die beleggingswereld is verskriklik wisselvallig en vir die meeste gewone mense eintlik Grieks. Hoe maklik of hoe moeilik is dit om in die omgewing aan die voorpunt te bly? Wel, dit is baie moeilik, want daar is soveel veranderlikes, daar is soveel faktore. Suid-Afrika, die Suid-Afrikaners kan vir die eerste keer, jy weet, die afgelope 15 jaar bietjie in die buitenland ook belê, daar is soveel instrumente, daar is soveel strominge, die op en die af van die markte. Jy moet, as 'n belegger, moet jy 'n beleggingsstyl vir jou kies. En dan moet jy 'n beleggingsadviseur kry, waarmee jy gemaklik is en dan die pad saamloop. Wat my opval is, hoe baie mense rondval in terme van hulle beleggingsstyle. Dan koop hulle aandele, dan koop hulle eiendom, dan koop hulle buiteland, dan koop hulle dit. En dit kos hulle net geld en hulle verloor die spoor heel dikwels. En dit is baie belangrik vir jou adviseer om vir jou te formuleer watse type strategie hy of sy vir jou gaan bied. Alle kaart type van benadering tot beleggings gaan nie werk nie. Jy moet iemand kry wat sê, ek wil jy op so'n manier, as jy hiervan hou, dan gaan ons die pad saamloop. As jy nie hiervan hou nie, gaan soek 'n ander adviseur. Is jy 'n adviseur wat kwaai wil spekuleer en kwaai risiko wil loop en jy hou daarvan, gaan met die persoon. Andersins soek jy 'n adviseur of 'n beleggingshuis wat konservatiewe mandaat het en konservatiewe pad loop, maar dit is wat jy gaan kry oor die langer termijn. Wat gou terug na Magnus, die man, die markte sluit nooit. Daar is altyd iewers 'n aandelebeurs oop. Hoe versoen jy die tipe werk met jou persoonlike lewe en hoe handhaaf jy balans en tyd saam met jou familie? In 'n sekere opsig is dit 'n wonderlike tipe van beroep, want dit is nie 'n 8 tot 5 tipe van beroep. Ek sit 2 ure in die verkeer in die oggend, 2 ure in die middag in die verkeer nie. So ek kan my tye skik wat sodat my gesin kan inpas daarby. En een deel daarvan byvoorbeeld is om my dogtertjie by die skool te gaan haal 3 uur die middag, want ek kan dit doen. Maar ek werk dan tot 11 uur die aand, of ek staan 4 uur die oggend op, of wat ook al die geval mag wees. So, omdat die markte nie slaap nie, moet jy self besluit wat jou ritme is en wat jy moet uithaal en hoe jy die groot wêreld moet interpreteer en daai informatie verwerk en dit deurgee aan jou kliënte. En die verandering wat in die wêreld plaasvind, kan dalk 'n bietjie spanning veroorsaak. So wat doen jy om te ontspan? Ek kyk na die aandelebeurse. Dit is maar die ou storie, hoe ontspan jy? Ek raak baie, baie opgewerk as ek nie werk nie. So, maar jy moet ook ontspan. En ons doen dit deur, ek is nogal 'n lang afstand swemmer, so die swemgalas en daai tipe van goeders. En swem byvoorbeeld is my vorm van ontspanning. Nadat ek 'n heupoperasie gehad, kan ek nie meer marathons hardloop nie, so nou doen ek die swemstorie, die midmarmyle en so aan. Andersins is dit maar die gewone wat jy doen vir ontspanning, tyd saam met die familie, want dis een van die dinge wat jy oor tyd geleer het, wat is welvaart,
wat is rijkdom, wat is bates? My grootste bate is tyd. Tyd wat ek saam met my familie, my vrou, saam met my kinders kan spandeer. Dit is die eindproduk van alles wat ek doen. So dis lekker om een mooi huis te heen, baie geld in die bank en karre. Maar as jy nie kwaliteit tyd met jou gesin of mense wat belangrijk is vir jou nie, dan beteken dit niks nie. En Suid-Afrika is op die oomblik by 'n interessante punt wat die toekoms van beleid betref. Ek meen, is oor die nuus oral, die regerende partij se verkiesing wat hulle so pas aangekondig het, wat is die top 6 poste. As jy 'n voorspelling moes waag, wat lê ekonomies vir die land voor? En waarheen moet ons met ons geld gaan? Wel, ek dink die land se politiek is nou op 'n kritieke punt. Dit is 'n redelike mespunt watter kant toe die regerende partij gaan loop in terme van sy ekonomiese beleid vir die volgende 3 tot 5 jaar. En het dak hulle kan skeef trap. As hulle byvoorbeeld te veel inmeng in die ekonomie, kan die buitenlandse beleggers byvoorbeeld sê, ons hou nie daarvan nie, ons onttrek ons geld uit Suid-Afrika. So as jy my vra, wat is ons grootste enkele moontlike ekonomiese probleem, is dit 'n regering of 'n groep leiers, politieke leiers, wat sê, ons het nie die buitenland nodig nie, Moody's en Fitch en Standards en Poor beteken vir ons niks nie, dit sal 'n baie, baie groot fout wees, want die mense het daadwerklik 'n baie groot impak op ons ekonomie en ons finansiële stelsel. So ons moet luister na wat hulle vir ons sê, en daar is sekere dinge wat hulle uitlig, ons hou nie daarvan nie, dit is ongemaklik, maar ons kan baie maklik die pad byster loop, as ons nie gehoor gee aan wat die buitenlandse beleggers van ons vereis nie, en hulle speel een baie groot rol. I mean, tot tussen 40% en 70% van ons groot maatskappy op die beurs word besit deur buitelanders. Hulle koop ons staatseffekte, so om hardkoppig te wees teenoor die buitelanders op hierdie stadium, sal baie demonstrant wees. Goed, Magnus, baie dankie dat jy hier kom kuier uit by RSG Geldsaake en Moneyweb. Weer eens heerlik om met jou te praat en dankie vir al die ander gesprekke wat ons so periodiek met jou het oor beleggingskwessies en persoonlike finansies. Voorspoed en sterkte in die wisselvallige wêreld van beleggings. Baie dankie. Dit was Magnus Huystek, beleggingsstrateeg en direkteur van Brandhurst Wealth Management. Die hoër echelon insetsel is aan jou gebring deur Deloitte. Vir innoverende denke en deeglike strategiese beplanning, gaan na Deloitte.